Hartlike goeiemôre. Vanoggend is weer 'n nuwe dag, nee. Wat se dag is hierdie? Dis petroldag. Maak seker, my boetie en sussie, jy kry jou petrol. Ek sê dit altyd. Nêrens in God se woord staan daar enigiets van 'n krywa of 'n geawa nie. Nee, die Here het gesê volg my. So maak seker jy raak ingeskakel by 'n biduur, by 'n cell meeting, gaan kry jou petrol. Ons kan nie op fumes rondry nie, nee. Ons moet gevul wees met God se Heilige Gees. Halleluja. Nou ja, vanoggend praat ons bietjie van staan vas en moenie wankel nie. Nou kan jy op 'n skaatsplank ry? Jy ken daai skaatsplank waar die kinders mee, die seuns mee so ry, want die meeste seuns, maar ek sien deesdae doen meisiekinders dit ook. Dan is hulle op daai skaatsplank en hulle doen toertjies. Gaan jy dit kan doen? Nee, ek dink nie so nie. Jy gaan nie kan vas staan nie, nê. En dan ook rollerblades. Ek is nou nie seker wat se regte bewoording is, rolskaatse of so ietsie. En dan ook yskaatse, net daai met die blades. Kan jy op daai yskaatsbaan gaan skaats sonder om bietjie te val? Nee, ek dink nie so nie. En dan die ergste ene wat ek nou al gesien het, is die, ek dink hulle noem hom die waverboard. En dis daai wat jy opstaan en as jy so 'n bietjie vorentoe leun, dan gaan daai ding, want hy's op wiele en goeters. Kan ek en jy dit doen? Nee, maar kinders, hulle kan daai goed ry. Ek weet nie of hulle gebore word met daai goed nie, maar hy klim op en hy doen dit, want hy sê vir homself, ek kan dit doen. En dit is waar ek en jy ook moet kom in ons geloof om te sê, weet jy wat, ek gaan vas staan. Want baie kere wankel ons in ons huwelik. En nou dinge loop nie reg in ons huwelikie, dan wankel ons. Ons wankel partykeer in ons finansies. Ons wankel miskien in ons kinders se optrede, dit wat hulle doen, en dan wankel ons daarin. Maar ek wil vandag vir jou sê, ek en jy moet vas staan. Soos wat Moses, toe hy die Israeliete uitgelei het uit Egipte land uit, het hy hier vir hulle gesê dat hulle moet vas staan. Nou ek wil dit vir vandag vir julle lees hierso in Eksodus 14 en hy sê hierso vanaf verse 13. Hy sê, maar Moses het aan die volk gesê, wees nie bevrees nie. Nou ek wil vandag vir jou ook sê, wees nie bevrees nie. Hy sê, staan vas en aanskou die verlossing van die Here wat hy vandag vir julle sal bewerk. Want soos julle die Egiptenaars vandag sien, sal julle hulle nie weer sien in ewigheid nie. Die Here sal vir julle stry. Julle moet stil wees. Nou ek wil vandag vir jou sê, aan al jou situasies waar jy in wankel, wil ek vir jou sê, staan vas. Moenie vrees nie. Die Here gaan vir jou verlossing bring. Moenie vrees nie. Die Here sal vir julle stry. Al wat jy moet doen, is wees stil. Wees stil voor God en hy gaan hierdie geveg vir. Wanneer jy iets vir die Here gee, kan ek nie terugvat en sê, wel, die Here vat te lank, dis nou nie in my tyd, laat ek nou maar terugvat en my eie situasies gaan uitsorteer nie. Wanneer jy 'n probleem vir God gee, los dit by die Here, want hy gaan dit vir jou stry. So, staan vas en moenie wankel nie. Amen. Kom ons bid saam. Halleluja. Abba Vader, Here, baie baie dankie vir vanoggend, Here. Dankie, Here, dat ons weet dat ons kan net vas staan in U, in die naam van die Here Jesus Christus. Want U woord sê, roep my aan in jou uur van benoudheid en ek sal jou uitred. En Here, dankie dat ons kan lees vandag, Here, dat die Here vir ons hierdie stry sal stry. En ons moet maar net stil wees. Hy help ons, Here, is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit vandag, gaan verkondig die goedheid van Jesus, gaan verkondig dit wat die Here vir jou kan doen. Julle moet 'n geseënde Woensdag hê. God bless.